'N Hoogdrukstelsel oorheers steeds die boovlakke van die atmosfeer met uiters warm weer wat voortduur oor dele van die land. So hier is jou donderdag weervoorspelling. Donderdagoggend is dit reeds warm met minimumtemperature bo 20 oor dele van die Noord-Kaap. Teen die middag sien ons temperature wat rondom 40 sal draai met temperature in die middel 30s oor dele van Noordwes en die Vrystaat. Nou gelukkig verwag ons 'n bietjie verligting na 'n baie warm dag met enkele buie moontlik oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat wat verspreid sal raak op plekke in die Bosveld, Noordwes, Gauteng, dele van die Hoëveld, die Vrystaat, op plekke in KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap. Enkele donderbuie is ook moontlik oor dele van die Karoo met ligte reën moontlik rondom die suidkus en die aangrensende binneland en verspreide donderbuie steeds moontlik oor die sentrale binneland van ons buurland Namibië. As ons dan kyk na ons waarskuwings, het ons steeds 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek vir hewige donderbuie met swaar neerslae, haal en skadelike winde oor dele van Noordwes, Gauteng, die Hoëveld, die Vrystaat en die westelike gedeeltes van KwaZulu-Natal. So wees asseblief versigtig en waaksaam. Suidoostse winde waai steeds fris rondom Kaapstad met 'n suide tot suidweste wind wat fris waai rondom die Weskus. Windrig teen die middag op plekke oor die Kaapprovinsies met 'n ooste tot suidooste wind wat fris sal waai rondom die Suidkus met 'n hoë brandgevaar steeds in plek oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap. So wees asseblief waaksaam. Dit is uiters warm, droog en winderig. Donderdag is dit winderig langs die kusgebiede van die Wes-Kaap, andersins 'n meestal sonskyn en warm tot baie warm dag oor die binneland met 36 in Worcester en Klein Willem. Suidooste winde waai fris rondom die suidkus en hou dinge koel met temperature net so rondom die middel 20s en 'n paar druppels reën wat kan voorkom tussen Plettenberg Baai en oos van Plettenberg Baai. Bewolk en ligte reën aanvanklik in die Oos-Kaap, later verwag ons temperature net so rondom die lae 20s in die suide, hoë 30s bo 30 in die noorde met enkele tot verspreide reën- en donderbuie in die noordooste en 'n paar donderbuie wat selfs oor die kusgebiede kan beweeg. In KwaZulu-Natal is dit nog 'n bedompige middag met temperature rondom 30, verspreide donderbuie moontlik in die weste met die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie. Aanvanklik mistig op plekke in die Hoëveld en rondom die plateaurand, later 'n warm middag met enkele tot verspreide donderbuie oor die Hoëveld wat verspreid sal raak in die verre suidweste. In Limpopo is dit gedeeltelik bewolk in die Laagveld, enkele tot verspreide donderbuie moontlik in die Bosveld met temperature in die lae tot middel 30s. Nog 'n warm dag wat voorlê vir Noordwes met temperature in die middel tot hoë 30s, later enkele tot verspreide reën- en donderbuie moontlik met die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie. Nog 'n snikhete dag in die Noord-Kaap met 41 die middag in Appington, 40 in Prieska, winderig rondom die Weskus en later ook winderig oor die suidelike gedeeltes en dan teen die middag is enkele donderbuie moontlik in die omgewing van Appington, Postmasburg, Prieska, Kimberley en Colesberg. Nog 'n baie warm middag in die Vrystaat met temperature in die middel 30s, later enkele tot verspreide reën- en donderbuie moontlik met die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie oor die Vrystaat sowel as Gauteng, waar verspreide reën- en donderbuie moontlik is teen die middag met temperature rondom 30, 32 in Pretoria. In ons buurland Namibië is verspreide donderbuie moontlik oor die sentrale binneland, waar dit ook baie warm en bedompig sal wees met 36 in Mariental, slegs enkele donderbuie in die noorde waar temperature in die hoë 20s sal wees. Dan Vrydag en Saterdag verwag ons soortgelyke toestande met stormweer wat weer eens kan voorkom oor die sentrale gedeeltes van die land. Dit sluit dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en Noordwes in. Dit bly uiters warm reg oor die land, maar veral hier in die weste waar temperature weer eens die hoë 30s en rondom 40 sal draai in Appington met verspreide reën- en donderbuie weer eens moontlik Saterdag. Alles al van my af, geniet jou donderdag, tot weersiens by Gunsteling Weerdiens.